Om ons beter voor te berei vir die Christusfees, benut die Christendom die 4 weke voor Kersfees vir Advent. Die woord Advent beteken afwagting en verwagting. 'N mooi ou Afrikaanse uitdrukking is om met reikhalsende verlange uit te sien na 'n gebeurtenis, soos byvoorbeeld na iemand se besoek of iemand se koms. Advent het 'n moeilike taak, want in hierdie 4 besonderse besige weke of vakansieweke moet ons probeer om ons pas stadiger te maak, sodat ons siele weer ons liggame kan inhaal. Advent moet ons help om te fokus op die koms van Jesus Christus, ons verlosser, wel wetende dat hy reeds gekom het. Wat Advent beslis vir ons doen, en wat die Christusfees altyd vir ons doen, dit plaas weer die fokus, die kollig, op die feit, dat God toe wel iets niets gedoen het met Christus Jesus se koms na ons toe. God het in Christus Jesus een saak baie duidelik kom uitklaar, kom verklaar en onteenseglik kom bewys. Johannes, die oudste oorlewende apostel, een van Jesus se binnekring en die disipel vir wie Jesus baie lief was, skryf dit duidelik so in 1 Johannes 4 vers 8. Wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. En hy herhaal dit in vers 16. Ons ken en vertrou die liefde wat God vir ons het. God is liefde, en wie in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. Hieroor net 2 baie belangrike punte. Eerstens, Johannes skryf nie net God het ons lief, of hy gee liefde of deel liefde uit, of bewys liefde nie. Dit doen hy ook, ander skrywers soos Paulus maak meer as genoeg daarvan melding. Maar Johannes skryf hier, God is liefde. Hy is dit. En die tweede feit is dat Johannes dit hier vir ons toch duidelik maak, dat God nie liefde plus nog iets is nie. Hy is nie liefde plus 'n prestasiemeter nie. Hy is nie liefde plus straf of oordeel of wraak nie. Nee, Johannes sê, God is liefde plus niks. Geen ja maar nie. Net soos wat ons niks durf byvoeg by die genade in ons redding nie, durf niemand iets by God se wese probeer voeg nie. God is liefde. En dan sê Johannes in vers 8, wie nie lief het nie, het eenvoudig nie vir God leer ken nie. Daarom dat ek sê die Christusfees maak ons oë juis oop daarvoor, dat Jesus Christus die iets niets is wat God kom doen het. Soos ons verlede week by Paulus gelees het in Kolossense 1 vers 19 en 20, God het besluit om met sy volle wese in Jesus Christus te woon en om deur hom alles met homself te versoen. Liefde het in Christus Jesus na ons toe gekom. Kom ons bid saam. Here God, help my asseblief om hierdie waarheid te snap, te verstaan, om saam met my geloofsfamilie te begryp nie net hoe wyd en ver, hoe hoog en diep u liefde strek nie, maar dat u in wese liefde is. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.